Trek 'n streep. Spreuke 16 vers 32 sê: 'n Geduldige mens is beter as 'n held, en wie sy gees beheers, is beter as iemand wat 'n stad inneem. As ons oor stres praat, moet ons ook na persoonlikheid kyk. Die sogenaamde tipe A persoonlikheid is gedrewe, haastig, prestasiegerig en perfeksionisties. Hulle is egter ook meer ongeduldig, gefrustreerd en gespanne. Is jy 'n tipe A persoonlikheid? Onthou dan asseblief, eerstens, perfeksionisme is nie 'n deug nie. Die laaste 5% is dikwels nie die spanning werd nie. Hou jou verwagtings realisties. Tweedens, wees oor die algemeen geduldiger, werk rustiger. Ons probeer dikwels meer doen as wat ons kragte toelaat. Wees genadiger met jouself. En derdens, spandeer meer tyd aan rus, persoonlike groei en kreatiwiteit. Jou prestasies en sukses kan nie met jou gesondheid gekoop word nie. Volgens die praktiese wysheid van die Bybel moet ons 'n mate van beheer oor ons gees ontwikkel. Moenie dat jou werk of prestasie jou definieer nie. God definieer wie jy is. Ter wille van almal, vat dit rustiger, trek 'n streep, gaan huis toe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om binne my kragte te werk, nie daar buite nie. Help my om nie obsessief of beangs te werk nie, maar rustig, effektief en doelgerig. Help my ook om 'n streep te trek as ek genoeg gewerk het en te gaan rus. Help my veral om geduldig te wees met die vele onvolmaakhede wat mense en die wêreld oplewer. Amen. Die Here seën jou.